Wade en Zoe se verhouding word uiteindelik openbaar gemaak, maar nie almal is ewe opgewonde daaroor nie. Angie staan voor lewensveranderende besluite terwyl Nazim en Ava se ingewikkelde verhouding 'n gevaarlike draaipunt bereik. Intussen raak Mike se leuns al hoe moeiliker om weg te steek. Ek's Jacques en jy kyk na TV Praatjies. Hier is jou Suidooste voorskou vir die week van 1 tot 5 Junie 2026. Maandag 1 Junie. Wade en Zoe besluit dit is tyd om 'n verhouding met die familie en geliefdes te deel. Maar die groot nuus bring gemengde reaksies mee. Ava is glad nie beïndruk met die manier waarop Nazim vir Maimuna behandel het nie en spanning begin opbou tussen hulle. Intussen worstel Angie met belangrike besluite wat haar toekoms drasties kan verander. Dinsdag 2 Junie. Na 'n pynlike teleurstelling vind Angie dit moeiliker as ooit om aan te beweeg en die werklikheid te aanvaar. Mike probeer homself uit nog 'n moeilike situasie praat, maar sy oplossing beteken dat hy vir Leanne nog 'n leuen moet vertel. Terselfdertyd raak Nazim al hoe dieper emosioneel betrokke by Ava. Woensdag 3 Junie. Angie is nog nie gereed om haar groot nuus met almal te deel nie. Justin en Mike span kragte saam om Benny te help om weer sy passie en motivering te vind. Elders kruis Bridget en Ava se paaie weer en die ontmoeting beloof om interessant te wees. Donderdag 4 Junie. Carlo kom kuier terwyl Bridget besluit dit is tyd dat Ava die volle waarheid oor Nazim se verlede hoor. Angie begin planne maak vir die volgende hoofstuk van haar lewe. Maar by die Samsodiens wag ontstellende nuus wat almal onkant vang. Vrydag 5 Junie. Wade en Zoe voel dit is hulle teen die wêreld soos druk en teenstand toeneem. Na ongeluk plaas Nazim die skuld vierkantig op Ava se skouers wat hulle verhouding ernstig beskadig. En Mike se web van leuns begin uiteindelik skeur wanneer Leanne haar nie meer met hom verloor. Dink jy Wade en Zoe gaan die druk hanteer? En kan Ava Nazim vertrou nadat die waarheid oor sy verlede uitkom? Laat weet my in die kommentaar en moenie vergeet om in te teken vir nog Suidoosters voorskoue en TV nuus hier op TV Praatjies nie. Kyk gerus na nog meer Suidooster video's deur om op die speellys wat nou op die skerm verskyn te klik. Bly dramaties en ek sien jou in die volgende video.